Kyk my in my oë. Kyk hoe lief ek jou het. Knoffel! Kat! Ek kan nie so werk nie, ek kan nie so werk. Harry! Clear the set! Luister, dit is 'n bietjie chaos hier. Sorry, crew dryf mutiny. Wie word nou eendag by 'n silent retreat uitgeskop, ha? Wie? Hoe sal jy daarvan hou om 'n klein rolletjie in ons land se gevulste drama reeks te speel? Wat sê rol? Aksie. Ek ken jou. Anton van der Spuy was hierdie legendariese akteur toe die streeksrade nog 'n ding was. Jy weet, een van daai tragic cases wat deur die cracks geval het.